Degwasha, die gemeente waar jy kan kom soos jy is, dat God jou kan ontmoet waar jy is. Saam stap ons op jou journey van genade. Vanmorgen wil ons kom, Here, en ons lewens regtig voor U buig. Is een ding om te sê ons vertrou, maar is ander een om ons harte te buig en ons verstand een kant toe te skuif. Vanmorgen te sê God is groter as alles. En so baie keer raak ons vasgevang in ons eie wêreld en dit wat ons in ons lyf of in ons lewe beleef, dat ons vergeet, U is groter as alles. Ons praat so baie dinge, maar ons beleef so min, en ek bid dat in hierdie oggend, dat ons sal beleef die werklikheid van U teenwoordigheid, van U nabyheid, van U krag. Help ons vanmorgen om te hoor wat U vir ons wil sê, te doen wat U wil hê ons moet doen, want ons loop maak saak voor U. In Jesus naam. Amen. Baie dankie en welkom aan almal. As jy eerste keer saam met ons is, wees baie welkom, wees thuis. Ons is bly dat jy saam met ons hier is. Ons tieners gaan saam met Janine en die span uitbeweeg, so as daar enige tieners is wat nog saam wil beweeg, Johannes, ons spreker weer vanmorgen, so moenie dat jou jong mense dit misloop met ons tieners, en hulle gaan rondom die woord nou sit. Ons is besig met 'n reeks wat sê, dis hoe jy loop. En baie keer verstaan mense nie dat dit hoe jy loop belangrik is nie, want ons spreek genade in hierdie gemeente, en genade sê dat die volmaakte werk is in Christus Jesus deur sy bloed afgehandel. Maar as ons net genade preek en ons begin nie toepas in ons lewens nie, en ons begin nie genade leef en beleef nie, dan maak ons loop nie sin nie. En dit maak dat mense dan nie kan verstaan waarmee God besig is nie. So ek gaan net vinnig recap dat jy vanmorgen kan verstaan, dat ons om by 'n beloofde land uit te kom, moet jy begin stap. Israel was in ballingskap 400 jaar. 400 jaar beteken soos voor Jan van Riebeeck, so lank was hulle in ballingskap gewees, was hulle slawe gewees, het hulle 'n slaafmentaliteit gehad, en hulle moes by 'n punt kom waar hulle moes kon begin beweeg. En baie keer weerhou waar jy is, jou om te beweeg, want daar waar jy is, is vir jou 100% normaal. Die probleem is dat pyn word vir ons normaal. Die probleem is dat sonde word vir ons normaal. Die probleem is dat 'n sekere lewensstyl en die lewenswyse is vir ons normaal. En baie mense kry dit nie reg om daar uit te begin stap nie. Dis vir hulle weird om te dink. Dis amper vir hulle half onveilig om daai eerste tree te gee om te begin stap. Maar dan moet jy begin in 'n rigting stap. Party mense begin net stap, hulle doen snaakse goed om vry te kom, of om los te kom, of om 'n nuwe begin te maak, en dan maak mense van die swakste besluit in hulle lewens om net aan die beweeg te kom. Jy moet begin om direction, om rigting te hoor. Vanmôre wil ek so 'n bietjie met jou daaroor praat, want dit is belangrik om rigting te hoor. Ek het nou die dag met my GPS gery, en my GPS is ek aan gewoond. Nou, die vroumens verstaan nie rigting nie. Maar ek het so deur die tyd maar aan haar redelik gewoond geraak, en toe probeer ek een keer op my selfoon se GPS, want sy kon toe nou nie connection maak nie, dit verstaan ons mans waarvan ek nou praat. En toe probeer ek nou met my selfoon rigting kry, en toe ry ek heeltemal verkeerd, want ek is nie gewoond aan die stem en die manier wat daai GPS toe vir my rigting aandui nie. Wie van jy het al so ervaring gehad? Jy skakel oor van een GPS, want myne is altyd so twee blokke voor die tyd vir my draai links, en eers het ek verkeerd links gedraai en haar sleg gesê, hoekom het hulle dit 'n vroumens gemaak, sal ek wel weet. Maar in elk geval, toe kom ek naderhand reg toe, ek gewoond raak om die eerste stem gewoond te word wanneer daar gepraat. En so is dit in ons lewens. Ons het 'n manier van hoor, ons het 'n manier wat ons gehoor ingestel is, en ons hoor op 'n manier, en dan ons slaafmentaliteit, daar waar ons vandaan kom, daar waar ons partykeer geparkeer was, of 'n lewe wat lank ons lewens was, bepaal hoe ons hoor.
Jou pyn bepaal hoe jy hoor, jou kwaad bepaal hoe jy hoor, jou verhouding met God bepaal hoe jy hoor en jou denke oor hoe God oor jou dink bepaal hoe jy hoor. Want party mense glo dat God wil hê hulle moet siek wees of dat hulle maar deur hierdie ding moet gaan of dat hierdie stryd maar hulle deel moet wees. Want dis jou slaafmentaliteit wat maak dat ons nie glo dat God in staat is vir die onmoontlike. En dan onthou ons, en ek moet dit elke week herhaal, want ons hierdie week sluit ons nou basies met die groot dele hiervan af, is dat jy God moet ontmoet vir wie hy is. Onthou julle die story van Jakob, hier's Jakob in 'n stryd met God, onthou dit gaan oor sy toekoms, oor rigting, God sê vir hom sekere goed, en julle onthou die hele story van Jakob, wat regtig in 'n stryd is met God, en hy sê vir my met wie ek in die stryd, en God antwoord hom in die woord wat ons vertaal, omdat ek nie goed Afrikaans kry nie, is God sê vir hom, Jakob, aangename kennis, my naam is Limitless. Ek is groter as wat woorde kan sê. En ek en jy, omdat ons God beperk, omdat ons beperk dink aan God en hoe ons oor God dink, maak dat ons nie kan hoor wat God vir ons wil sê nie. Miskien het God vir jou juis 'n pad instoor wat groter is as jou denke, maar jy stagneer, jy procrastinate, jy neem nie 'n eerste tree nie, jy beweeg nie vorentoe in jou lewe nie, want jou slaafmentaliteit hou jou presies waar jy is. Nou moet ons begin hoor wat God vir ons sê. Om jou journey vorentoe te stap, moet ons begin hoor wat God vir ons wil sê, en ons het 'n journey om te begin stap, en party van ons is die journey, wel ten minste gaan na kerk toe. Luister, as jou journey eindig by kerk toe kom, mis jy die punt. Dis wonderlik dat jy kom, ons is bly jy's hier, maar die gedagte van God se genade is dat jy sal uitstap en in 'n lewe sal begin instap en verandering sal plaasvind. Want genade sê kom soos jy is. Maar weet wat, genade los jou nie waar jy is. Genade gryp in jou lewe, in jou journey, en daar's genoeg van God se leiding vir elke dag. Ons het hierdie ding van hierdie groot openbarings. Party van ons wag vir daai massive openbaring wat God vir my moet gee, jy weet. En dan hoor jy party predikers preek, hy het hierdie massive openbaring gehad, en dan voel jy, maar ek kry nie, weet jy wat, God is genoeg vir vandag. Tree vir tree, oomblik vir oomblik. Ons probleem is, ons wil die hele journey weet. Ons het u geleer in week 1 het ons vir jou geleer dat baie keer is dit goed dat jy nie die hele journey verstaan nie, want ek en jy het die potensiaal om God se journey vir ons lewens op te voeter. Van ons het die potensiaal om in te meng en verkeerde dinge te doen, terwyl God week na week, dag na dag met jou wil praat. Toe Israel uit Egipte uitkom, uit ballingskap uit, toe is dit daar genoeg, toe is daar elke dag 'n wolkkolom wat hulle beskerm om in die son te loop. Die kere wat hulle in die aand moes beweeg, was daar 'n vuurkolom geweest. God was daar om vir hulle rigting aan te dui. God se sorg was daar. Hy het vir hulle manna uit die hemel gegee, hy het vir hulle water in die woestyn elke keer voorsien. En ek en jy moet by 'n plek kom dat ons verstaan, Limitless is die een wat ons roep. Limitless is die een wat ons lei. Hy is die een wat saam met ons wil stap. Maar ons bekommer ons dood. En bekommernis steel jou rigting. Want bekommernis maak dat jy nie in geloof stappe neem nie. En bekommernis maak dat jy in vrees eerder terughou, of bekommernis maak dat jy in vrees nie genoegsame geloof in jou hart het om uit te stap en te sê, maar as die Here dit vir my sê, dan kan ek dit doen nie. En beperk ons Limitless en ons sê, Here, U kan dit nie vir my doen nie, of ek weet nie of dit vir my is nie. Jy moet fokus bou. Ek weet nie wie van u het al, wanneer jy lekker sleg verdwaal het, as ek heeltemal verdwaal is, sit ek tot my kar se radio af om rigting te kry. Is daar iemand wat daarmee kan assosieer? Kom, wees eerlik. Ek het my kinders stil gemaak en sê, pa het verdwaal, shh. Nou, ek weet nie wat gaan dit help nie. Maar iewers in ons lewens moet ons kom by 'n plek waar ons weer fokus, waar ons die geluide om ons stil maak, waar jy vir mense moet sê, luister, ek gaan nie na wat jy vir my sê en die beperkings wat jy op my lê, luister nie. Ek gaan hoor wat die God wat limietloos is vir my openbaar, en ek gaan dan daarmee saamstap.
En om dit te kan doen, moet ons regtig in God begin glo. En elke week praat ons so bietjie en ons praat so bietjie oor geloof, maar ek wil vanmôre so 'n paar oomblikke by geloof stil staan. Jy sien, want die fout wat ons begaan is, ons wil geloof meet. Ons meet ons geloof aan die geloof van iemand anders. Ons meet ons geloof en dan dink ons daai ou is 'n superheld of daai persoon is 'n superheld en ons meet ons geloof aan mense en dan of ons meet ons geloof aan mislukkings en dan dink ek okay ek het dalk nie geloof nie. Jy het dalk 'n journey begin stap en jy het weer gevou en dan dink jy ek het dalk nie genoeg geloof om hierdie ding te maak werk nie. Ek as julle leier, geestelike leier, doen dit baie keer. Ek meet my aan hierdie groot predikante en hierdie groot name en dan raak ek soms moedeloos. Dan voel dit vir my, Jesus, wat maak jy in die bediening? Maar ek wil vanmôre vir jou iets leer rondom geloof wat die Here die laaste ruk in my hart vas lê is dat God sal reageer op watse mate van geloof jy ook al in jou lewe het en wonderwerke daarmee doen. God sal reageer op watse mate van geloof. Dit gaan nie oor of ons dit kan meet in mates nie, want geloof kan jy nie meet nie. Weet wat kan dalk gebeur is, in jou journey waar daar dalk bietjie geloof of baie geloof is, sal God jou dalk reghelp. God sal dalk vir jou sê fokus op iets anders. Of God sal dalk vir jou sê fokus op iets wat jy moet begin doen, sodat jy die volgende tree kan gee. Maar God sal jou eer as daar aksie plaasvind. My jou uitdaging is om by aksie in ons lewens uit te kom. Al is dit net ek dalk roep jy vanmôre uit en sê Here, ek glo, help my in my ongeloof soos wat van die ouens al gebid het. As jy daai bietjie geloof het, as jy net sê Here, ek glo, maar Jesus, ek sukkel, dan sê die Here, dis fyn, ek kan daarmee werk. Maar hy vra van jou om op te staan. Want die kern wat ons misgevat het deur die jare, veral met van hierdie prosperity goed wat mense preek, is dat dit hang af hoeveel geloof jy het wat dit doen. Dis nie genade nie. Genade sê nie, dit hang af of jy soveel geloof of soveel geloof het nie. Genade sê, het jy geloof? Amen. Is dit al baie pressure van ons af? Want weet jy wat, ons kom by 'n punt waar ons God nie wil vertrou nie of God nie kan vertrou nie, omdat ons geloof meet en terwyl hy sê op enige mate van geloof sal dit gebeur en dis die hoeveelheid geloof wat die wonderwerk bewerk nie, dis net of jy glo. Jesus sê al het jy geloof soos 'n mosterdsaad. Jy sien, jy moet vanmôre verstaan, die oomblik wanneer jy bietjie geloof aan die dag lê en God in jou situasie inbring deur die bietjie geloof wat jy het, dan kom daar wonderwerke, dan kan daar begin iets gebeur. Maar jy moet begin glo dat God is limitless en hy kan in enige situasie ingryp. Kom ons hou op om God te beperk. Kom ons hou op om hom binne in 'n boksie te sit. En ek wil vir jou sê, deur elke wonderwerk, al is dit hoe klein in jou oë, vanmôre sal jy groei in jou geloof. Jy sal soos Dawid in jou journey kom, waar die oomblik wanneer jy Goliat moet face, dan het jy reeds 'n verwysingsraamwerk. Ek het klaar beere gewen, ek het klaar leeu's gewen, Goliat is niks. Maar as jy nie kan God vertrou vir die klein goedjies nou nie, kan jy nie by die groot ding uitkom nie en dan gaan jy sukkel om by daai dinge uit te kom. En weet jy wat, as ons moet glo, is dit net een ding, jy nader tot God. Ons het hierdie definisies van geloof. Ons weet wat Hebreërs vir ons sê en ons het dit gepreek in hierdie reeks. Geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons nie sien nie. Maar weet jy wat? Geloof is eenvoudig, nader tot God. Wanneer laas het jy God ingenooi in 'n situasie in jou lewe? Ons redeneer daaroor. Ons praat oor die dinge, ons sê vir mekaar dit kan nie werk of ons sê vir onsself dit kan nie werk nie. Maar weet jy wat? God se hart van genade gaan jou launch in 'n lewe van wonderwerke in as jy net bietjie geloof begin toepas. As jy net 'n eerste tree gee. As jy net 'n eerste toelaat sê, "Oké, ek kan dit self nie doen nie, maar kan God vertrou," dan kan jy ervaar God wil dit doen en jy sal by jou beloofde land uitkom. Maar dit vat 'n tree. Maar dis hoe jy loop wat saak maak, jy sien.
Ons het van geloof weerd goed gemaak, terwyl geloof is, ek staan op, onthou julle die beeld wat ek week na week gebruik, ek sien 'n klomp mense in rolstoele wat rondgehelp moet word, terwyl God sê, staan op, gee eerste tree, gee eerste beweging, sodat ek dinge in jou lewe kan begin verander. Maar ons probleem is dat ons slaafmentaliteit maak, dat ons nie eens kan besef, baie keer, ons sit in 'n rolstoel nie. Mag die Heilige Gees ons wakker maak vanmôre, dat ons sal besef ons sit baie keer in rolstoele en ons is passief en niks gebeur in ons lewens nie. Ons groei nie, want ons laat God nie toe om ons na 'n volgende tree toe te vat nie. En in hierdie journey, wanneer jy begin om God te vertrou vir die beloofde land en wanneer jy begin God vertrou vir 'n nuwe seisoen of wanneer jy begin dat God iets in jou siel moet doen om hierdie Egiptiese slaafmentaliteit dalk uit jou lewe uit te vat, gaan dit beteken dat jy gaan moet in geloof dinge met mekaar begin praat, want geloof kom deur die gehoor. Daar's nie plek in hierdie journey vir secret agents nie. Nee, ek sal dit self uitsort, jy kan dit nie self maak nie. Daar's dae wat ek net iemand nodig het om vir my te sê, alles gaan okay wees. Daar's dae wat ek iemand nodig het om vir my te sê, dit wat jy gesê het, God gaan doen, gaan hy doen. Daar's dae wat jy net weer iemand nodig het om dit wat jy gesê het, jy glo by God oor, net weer in jou hart wakker te maak. Amen. En is belangrik dat ons met in geloof sal begin praat oor wat ons by God hoor. God sit vanmôre nou deur sy gees praat hy hier terwyl jy hier sit en hy sê vir jou ek wil groot en wonderlike dinge in jou lewe doen. Vir 'n oomblik, vir 'n breekdeel dalk beleef jy die geloof. Ja, daar kan op daai terrein iets gebeur en dan as jy uitstap, as jy dit nie begin praat nie, dan maak jy dit weer in jou eie lewe dood. As jy hulle met my ons moet dit met mekaar begin praat. Ek onthou, ek weet, ek het hierdie persoon ontmoet vir 'n staalstruktuur, vir een rede, hy het opgestaan in 'n gesprek met my, en toe ek weet, ons gaan nie met hom eers besigheid doen, ek weet dit. Maar hy het opgestaan en hy het vir my gesê, dit sal wees soos wat God gesê het, dit sal wees, en ek het dit op daai oomblik nodig gehad om dit te hoor. Maar as jy nie praat nie, as jy dit nie vir mekaar gaan sê nie, gaan jy dit nie doen nie, want weet jy wat, jou woorde bepaal die voetpad waar volgens jy gaan loop. Hoor jy wat ek sê? As jy sê, dit kan nie in my lewe verander nie, watter voetpad gaan jy loop? As jy sê, ek kan nie van hierdie verslawing ontslaa raak nie, watter voetpad gaan jy loop? As jy sê, my huwelik kan nie herstel nie, watter voetpad gaan jy loop? Verstaan julle wat ek sê? En dan sê jou omstandighede vir jou, jou woestyn ervaring sê vir jou, luister, jy's in die middel van die woestyn, wees bietjie rasioneel, kyk bietjie na wat om jou aangaan, dan kan jy sê, weet jy wat, ek dien 'n God wat limitless is. En ek fokus daarop en ek begin te praat, dit wat ek glo, God van my gee. Jesus het nog nie eens begin met die nie. Jesus was nog net in sy proses om sy disippels bymekaar te maak en sy eerste woorde het hy gesê wat God vir hom gesê het. Hy het afgekondig en toe hy begin praat, sy eerste preek of sy eerste woorde wat hy gesê het, was die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om vrymaking aan slawe te bied. En so moet ek en jy by 'n plek kom waar ons dit uitroep, die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om uit slawerny uit te kom, sodat ek kan begin dink in terme van limitless. Jy moet dit miskien vir jouself sê, want ons het hierdie ding van die gees van God is 'n ervaring. Nee, ons julle weet ek spot baie keer daaroor en sê dis nie hoender pysies en hare wat reg op staan nie. Dis 'n geloofservaring vir môre in jou hart. Die sekere weet as ek aan Jesus Christus behoort, woon hy binne in my. En daarom is die gees van limitless is op my. En dit hang van daai bietjie geloof van my af nie. Dit hang van sy genade af en daarom kan ek vanmôre in genade sê jou lewe kan verander. Amen.
Jy kan nie verklaar wat God regmatig aan jou gee en in 'n slaafmentaliteit bly nie. Jy kan nie bly verklaar wat God aan jou gee. Dan sê jy een oomblik, ja, God kan dit vir my doen, en dan stap jy uit en jy sê vir die mense om jou, ek weet nie of hierdie ene gaan gebeur nie. As jy dit doen, moet jy vanmôre hoor, jy is besig met 'n slaafmentaliteit. Mag God ons in ons denke bevry, dat ons anders sal begin dink en anders sal begin doen, want ek en jy moet uitbeweeg, ek en jy moet hoor by God en begin doen. En dan hoor is daar nie 'n klomp ifs en buts verkondig nie, jy weet, ja maar wat van hierdie omstandighede, luister, al is die omstandighede, hoe donker, al is die omstandighede, hoe duister, God, die God van limitless kan daar ingryp. Nou wil ek jou challenge vanmôre, want ons probeer prakties wees in die krasja. Geloof moet jou vat om te verken waar God se woord sê jy moet gaan. Geloof moet jou vat om so 'n bietjie te begin explore. Toe ek daar die grond onder in die Kaap gekoop het, toe ek daai Desember maand af uit nuuskierigheid om te gaan kyk hoe lyk die grond. En weet jy wat, jy kan in 10 vierkante meter sit en jy kan praat oor die stuk grond en jy kan sê, "Jesus, dis 'n massive mooi stuk grond." En ek kan vir jou vra, en ek het dit gedoen, ek het gesê, wat se wild loop hier rond? Nee, ons weet, daar loop wild rond. Maar wat se wild? Jy weet, moa wil daarom weet of daar luiperd en tiere is. Jy. Nee, ons weet nie wat se wild is daar nie. Is hier 'n waterval op die plaas? Nee, ons weet nie, maar is 'n rivier wat loop. Ek wil julle met die prentjie vang. Ons kan praat oor die terrein, maar weet wat maak die terrein amazing? As jy begin loop en self begin ontdek. Dit was amazing dat ek tussen bome deurgeklim het en daar was spinnerakke in die bome gewees en ons het aan die ander kant gekom. Ek het my gegril tot in my tone in. Weet julle voel niks vir spinnekoppe nie, maar dit gee my wonderpaisies. Maar weet jy wat, dan kom jy op 'n stukkie aan die ander kant. Ek het by 'n geelhoutboom gestaan. Hulle noem dit, ek dink die Otoniqua geelhoutboom, ek kan nie presies sy naam onthou nie. Hulle reken daai boom is 600 jaar oud. Ek dink ek het op plekke gestaan waar daar nog nooit mense geloop het nie, want dit is so toegegroei daar. Verstaan julle wat ek vir julle wil sê? As jy gaan begin explore, as jy in geloof gaan begin explore, gaan jy terreine in jou lewe ontdek wat jy nog nooit gesien het nie. En ons kom en sê, dit wat ek vandag beleef, die pyn wat ek vandag beleef, die hartseer wat ek vandag beleef, dis my wêreld. Ek ken jy moet stap en in besit neem. Beteken dit ons gaan elke keer akkuraat stap? Nee. Beteken dit ons gaan moet oefen om sy stem te hoor, soos wat ek met 'n GPS moes gewoond raak aan 'n stem, aan 'n manier van dink, gaan jy moet gewoond raak aan sy stem en aan sy manier van dink. Dan moet ek en jy begin verklaar, hierdie stuk grond is mos myne. As daar nou iemand anders op hierdie stuk grond loop, dan het ek mos nou reg om te sê, wat maak jy op my stuk grond? En baie van ons leef, laat mense net in ons lewens inkom en laat dat dinge net in ons inkom en emosies ons hele lewe beheer en bestuur. Terwyl dit is nie God se wil dat hierdie dinge dalk in jou lewe moet wees nie en jy aanvaar dit gelate. Ek en jy moet in besit neem die grond wat regmatig onsinne is. Paulus skryf, hy sê ons moet die hoogtes en die dieptes van God se genade begin ontdek. Mense, ons het nog nie genade ontdek. Ons is op die randjie. Iemand praat nou tyd terug met my. Hulle noem ons mos grace predikers en ek help die ou reg. Ek sê vir hom, weet jy wat, ek is op 'n journey van genade. Ek ontdek dit nog. Elke keer wanneer ek dink nou het ek iets beet, dan wys die Heilige Gees vir my iets groter, want dis wat genade is. It's amazing grace. It's amazing grace. Ek wil jou challenge om geestelik te begin explore. Ons probeer prakties wees. Ek wil jou challenge om vir die eerste keer vir iemand te bid. Ek wil jou challenge om vir die eerste keer dalk
op te staan in jou verhoudings met mense en te sê, tot hier toe nie verder nie, ek gaan God vertrou vir herstel in verhoudings. Ek wil jou challenge om nie met 'n storie te kom nie, maar vir die eerste keer op te staan en te sê, hierdie verslawing is klaar in my lewe in die naam van Jesus, want hy wil hê dat ek moet vry wees, dis die terrein wat hy my gee, amen. Maar verstaan jy wat moet begin gebeur? Jy moet begin om daai eerste gebede, jy moet begin explore, jy moet begin in besit neem, jy moet self, baie mense wag in die rolstoel, ag, as iemand net vir my wil bid. By die bad van Bethesda, daai ou vir hoeveel jaar langs die bad van Bethesda in die storie in die Nuwe Testament gelê, en toe Jesus by hom kom en hom wil genees, toe sê, hoe kan dit wees, niemand wil my in die bad insit nie, niemand wil my gesond maak nie, of niemand wil my help om gesond te word nie. Jy kan vanmôre hier sit en sê, weet jy wat, daar's niemand wat my help nie. Niemand verstaan my nie, dit hoor ek baie. Verstaan jy waar ek vandaan kom? Nee, ek verstaan dalk nie waar jy vandaan kom nie, maar ek verstaan dat waar jy vandaan kom veroorsaak 'n mentaliteit wat nie God se in noodwendig vir jou moet wees nie. Ek wil jou challenge om vir die eerste keer God te vertrou. Ek wil jou challenge om vanmôre te sê, hoe ek loop maak saak en hoe ek loop gaan bepaal word deur die feit dat ek God vir die eerste keer dalk gaan vertrou op 'n sekere terrein in my lewe. En ek en jy moet begin die filters van ons ore afkry en God vra om ons filters van ons ore af te haal, want dit is hoe ons luister wat ons sal hoor. Ek verduidelik hierdie week vir iemand die probleem, want die persoon sê, niemand verstaan my nie en my man verstaan nie altyd nie en hy sê altyd verkeerde goed vir my. En ek sê vir die persoon, ek sê, luister, as jy 'n issue het met jou lyf, kan jou man vir jou 100 maal sê, jy's mooi, jy gaan dit nie hoor nie, want jou issue gaan harder skree as wat jy hoor. Maak dit sin? God kan vandag vir jou sê, ek wil vir jou iets groot in jou lewe doen. Ek het vir jou 'n groter plan as waarmee jy besig is. En jou hele mentaliteit waar jy uitkom en waarin jy groot geword het, kan vir jou sê, weet jy wat, gaan dit nie maak nie, gaan dit nie maak nie, gaan dit nie maak. Ek het 'n video gesien van 'n olifant wat hulle gevat het en hulle het 'n stukkie tou gevat, maar julle moet die tou sien, dis 'n dun tou en het om sy voet gedraai en het letterlik aan 'n plastiek stoel vasgemaak, want en die olifant het net daar bly staan, want vir sy lewe lank was hy nou met 'n pen in die grond vasgewees. Hy's getrein met 'n pen met 'n ketting in die grond. Daarna kon hulle 'n toutjie om sy voet sit en dit aan 'n plastiek stoel vasmaak en hy kon nie beweeg nie, want sy mentaliteit het gesê, dis hoe ver jy kan gaan. En ons slaafmentaliteit, en ek gaan by 'n paar punte vinnig stilstaan, bepaal hoe ons hoor, hoe ons sien en hoe ons die gees selfs in ons lewens toelaat. Die gees van limitless. Ons sê ons het die gees van God in ons, maar ons slaafmentaliteit kan hom nie altyd vertrou nie. 4 punte. 1 is, jy moet hom begin soek. En sonder geloof, Hebreërs 11 vers 6, is dit onmoontlik. Onthou die preek wat ons daaroor gepreek het om God te behaag, want hy wat tot God toe gaan, moet glo dat hy is, en ons het nou geleer, hy is limitless. En 'n beloner is, hy's 'n beloner van die wat hom soek. God will reward you, ons het verlede week daaroor gepraat. God will reward you, God sal jou beloon as jy hom soek. God sal jou beloon as jy hom soek. En soek beteken om te verken, soek beteken om gevaarlike gebede dalk te begin bid, om jou hart oop te maak dat God sy wil in jou lewe kan inpraat. Soek beteken, ek maak my mind daarop op dat ek elke dag sal vra, waar is U en wat is U leiding in my lewe? Elke dag. Tweede een, en ek gaan nie lank by elkeen stilstaan nie, is wat in jou gees aangaan. Jy sien, jou gees kan dalk heel deurdronge wees van pyn en van hartseer en van teleurstelling en dit maak dat jy God op 'n manier sien. 1 Korintiërs 2 vers 9 tot 12, hy sê, wat die oog nie gesien het nie en wat geen oor gehoor het nie en wat niemand se hart opgekom het nie, het God voorberei vir die wat hom lief het. Maar ons ken hierdie geheim omdat God dit deur sy gees aan ons bekend gemaak het, want die gees deurvors alle dinge, ook die diepste geheime van God. Niemand sal ooit die dieptes
diepste gedagtes van 'n mens ken nie, behalwe daardie persoon se eie gees. Net so kan niemand God se diepste geheime ken nie, behalwe die gees van God. En hoor nou, en ons het die gees ontvang wat van God af uitgaan. Met ander woorde, God se hart word vanmôre in jou hart gebore as jy toelaat dat die Heilige Gees in jou lewe begin inpraat. Hy sê dis nie die van die wêreld nie, sodat ons kan besef watter wonderlike geskenke God aan ons gegee het. Ons kan in een oomblik vanmôre uit slaafmentaliteit uitkom. Ons kan in een oomblik vanmôre uit 'n mentaliteit van limited uitkom. In een oomblik. Die potensiaal vir môre is dat jy kan hierdie woord snap vir môre, die eerste tree in geloof gee en jy gaan uit hierdie gebou uitstap en jy gaan nooit weer dieselfde wees. Hierdie was 'n goeie plek vir 'n amen. Sal julle leer nog daarmee sien. Ja. Want hier kom limitless, hier kom die God wat geen beperking het nie en hy woon in ons en sy gees kom en hy begin te werk binne in ons slaafmentaliteit wat sê, dis die pad wat jy moet gaan, dis wat in jou lewe gaan gebeur en sê jy nee, die gees van God sê, hier is iets anders aan die kom, hier is iets anders aan die beweeg, hier gaan 'n wonderwerk in my lewe of in my huis of in my finansies plaasvind. Sy gees wat nie beperk word nie, kom en bring openbaring aan ons lewens wat aan sy wil gekoppel is. En hy kom en hy bevrug ons gedagtes. Vers 9 sê, en wat die oog nie gesien het nie, en wat geen oor gehoor het nie, wat niemand in niemand se hart opgekom het nie, dit het God voorberei vir hulle wat hom lief het. As jy bly dieselfde goed beleef as jy geparkeer. As jy bly dieselfde goed beleef, as jy besig om dieselfde berg te stap, jy is nie op pad na die beloofde land toe nie. God se gees wil vanmôre iets in jou hart wakker maak om te sê daar's iets groter as wat jy nog ooit aan gedink het en hou op om verkeerd te kyk. Want jou mentaliteit gaan ook bepaal hoe jy kyk. 1 Korintiërs 2 vers 14 en 15, mense wat nog in materiële terme dink, kan nie hierdie waarhede toeëien wat die gees van God, wat nie gees van God kom nie. Dit klink vir hulle onsinnig. Jy sit hier en jy dink, dis is 'n fairy tale. Hulle kan dit nie verstaan nie, want hierdie dinge moet vanuit 'n geestelike perspektief verstaan word. Hy sê, ons in wie die gees is, verstaan al hierdie dinge, maar ander kan ons glad nie verstaan nie. Nou, daar's daarom skrif vir my ook, mense verstaan my ook nie aldag nie, maar sorry. Okay, dit was 'n grappie gewees. Luister, as jy materieel dink, as jy vanmôre vleeslik dink, as jy vanmôre dink, ek het verlede week vir mense gesê, van my van die kansel af gesê, ek sukkel met my vlees, dan onmiddellik, dan kry jy mense wat wonder, waarmee is jy besig? Ek sukkel met my vlees. Ek dink baie keer aan God en aan dinge wat hy doen binne in my terme en nie in sy terme nie. Gister toe ek die stoele klaar gepak het, het ek hier gesit en weer 'n versie gemoun met die Here en gesê logistiek is hierdie baie werk en ek gaan aan. En hy sê vir my jy dink aan sweet en aan stoele. Dink aan siele, ek het 'n plan met julle terwyl julle in hierdie skoolsaal is. Ek gaan mense se lewens hier raak. Hier gaan mense hier inkom wat nie aan die kant toe sou gekom het. Ons gaan terug aan daai kant. Glo. Ek en die raadslid is nou al op eerste naam terme. Ek en jy het 'n wedergeboorte van ons minds nodig. Ek en jy moet begin oefen om uit God se hart uit na mekaar en na ons situasie te kyk. Jesus, en ek sukkel daarmee. Want baie keer kyk ek uit 'n prognose uit. Ek is geleer, ek het sielkunde geswat, ek is geleer om uit 'n prognose uit te kyk. En soveel keer moet ek myself uit 'n prognose uithaal en besef ek werk nie met 'n mens nie, ek werk met 'n gees wat wedergebore is voor my. And nothing is impossible. Amen.
En dan moet ons kan jy begin bid. Vanmôre wil ek so 2 minute by dit stil staan, maar ek en jy moet begin bid en ek gaan binnekort wil ek so 'n bietjie oor gebed preek, maar ons het van gebed iets gemaak wat dit nie is nie. Binnen hierdie hele ding van religion het ons van gebed versies gemaak en van gebed formules gemaak. Ek onthou en Janet en ek het al baie daaroor gegrap. Sy kom van 'n gemeente af en ek judge nie hulle nie. Luister my hart. Waar hulle predikant vir hulle geleer het om is 'n 10-punt plan, hè, 10 punte wat jy moet bid. Maar dit word so aan die mense oorgedra dat jy moet hierdie 10 punte bid, anders gaan iets nou nie gebeur nie. Verstaan jy? Hulle tot 'n app, jy kan die app download op jou foon dat jy deur daai 10 punte kan bid. Ek was saam met die ou gewees. Hy het getraai dat ek dit moet bid. Ek kan nie 2 goed onthou nie. So my gebede daar het nie lekker gewerk nie. Weet jy wat? Al grom jy vanmôre in jou hart en jy sê Here, help my in my ongeloof. Dan bid jy en dan hoor God jou. Jy hoef nie 'n versie te ken nie. Jy hoef nie religious te wees nie. Jy hoef nie 'n woordeskat te hê nie, want van ons kom so ver uit die woestyn uit dat ons het nie 'n woordeskat binne in God se terme nie. Dit is oké, okay, want grace gaan jou vat, want die Heilige Gees weet wat jy moet bid, en hy sal jou help, en al grom jy vanmôre hoor hy presies wat jy moet hoor. Hier is Daniel se story, Daniel 9. Hy sê, en ek het voor God die Here gekom, en gevas en gebid, en ek het sakke aangetrek, en my met as gestrooi. Dit was 'n manier van ootmoediging, wat hulle in daardie tyd gehad het, as jy vir God wou wys, werke, dan moet jy nou as oor jou gooi. Hy sê, en ek het vir die Here my God gebid en voor hom my skuld bely en ek het gebid, ag Here, U is groot en geweldig, U hou by U ooreenkoms. Luister mooi. Daniel kry homself jammer. Hy is deur al die werke, hy het gevas en gebid. En sy gebed is nie halleluja, prys God, dit is ag Here. En dan gaan hy 'n tree verder en hy sê, maar U hou by U ooreenkoms. God gaan bly by sy droom oor jou lewe. God gaan bly by dit wat hy vir jou sê. Hy sê tydens die visioen was ek Daniel al 3 weke lank besig om te treur. Hy sê ek het in daardie 3 weke enige geurende kos of vleis geëet nie. Ek het nie eers aan wyn geraak nie, arme man. Ek het ook nie van enige geurende olie gebruik gemaak nie. Ek het respek vir vegetariërs, nee. Maar ek wil vir jou sê, my kos eet jou kos. Ek weet nie hoe Daniel het gemaak nie. 3 weke sonder vleis. En hier kom God, hoor nou hierdie amazing story. Hy sê, 'n hand het my op my hande en my knieë gehelp. Ek het gestaan en bewe. En hy het vir my gesê, Daniel, liewe man, luister aandagtig na wat ek vir jou sê, staan op jou voete. Ek is na jou toe gestuur. En toe hy dit vir my sê, het ek al bewend regop gestaan. En hy sê toe vir my, moenie bang wees nie. Daniel, jou gebed is alreeds verhoor toe jy begin soek het, luister na die woorde toe jy begin soek het, en het maak nie saak wat jy vanmôre as jou soek bepaal nie, maar moenie net by soek bly staan nie, hoor vanmôre, God sê ek het jou gebed gehoor. Ek het gekom in antwoord op jou gebed, hy sê die aanvoerder is 'n engel, hy sê die aanvoerder van die Persiese koninkryk het 21 dae lank my teëgestaan, Michael, een van die belangrikste leiers, hy praat van engele, het my te hulp gesnel en ek het hom daar gelos om die aanvoerders van Perse uit te sort, met ander woorde. Hier kom God en hy sê ek vat jou uit slawerny na die beloofde land.
En ons dink dis baie keer net 'n staffie swaai en alles gaan gebeur. Onthou julle week 1. Dis 'n journey. Het julle hom? En baie keer in hierdie journey is daar 'n vyand wat ons noem die duiwel, wat met helse magte probeer om jou te verwoes en te vernietig. En dis hoe jy loop, luister mooi, wat saak maak. Ek en jy we must keep on walking. Amen. Doktersprognose skree, dit wat mense sê skree, maar ek en jy moet bekom op 'n plek waar ons verstaan dat God wil klaarmaak, ek gaan begin by mekaar bring. Jy weet jy wat het gebeur, hierdie hele story is amazing, ek het gaan nalees daaroor. Daniel was besig in daardie tyd toe hy begin besef het, ek moet God soek, was hy besig om die boek Jeremia te lees. En terwyl hy die boek Jeremia gelees het, het hy gelees dat God het vir Israel gesê, ek gaan julle 70 jaar in ballingskap laat plaas. En toe begin Daniel somme maak en hy besef, ek is in die tyd dat die 70 jaar moet verby gaan, God wil hê ons moet opstaan uit ballingskap uit. It's amazing. Dit maak die storie van Daniel somme heeltemal anders. Daniel sens in sy hart toe hy die woord lees en ek wil jou challenge, begin om die woord te lees wat vir jou gaan sê, luister, jy is nie veronderstel om meer in Egipte te wees nie. Genade sê, jy is uitgehaal uit Egipte deur die bloed van Jesus Christus. Hy het klaar vir ons die pad gebaan om na die beloofde land toe te gaan. Dis wat ek en jy in ons spirit vanmôre moet hoor. En toe Daniel dit lees, toe besef hy, soek God. En dis wat jy vanmôre moet besef, soek God. Sê vir die Here, Here, wat wil U binne in my situasie? Wat wil U binne in my karakter? Wat wil U in my denkpatroon doen? Jy moet die woord lees om jou posisie te bepaal. Wanneer laas het jy Bybel gelees? Die ouens se Bybel lees is 'n versie wat hulle op Facebook like. Wat vir my amazing van hierdie storie. Daniel het in een oomblik besef. Ek is op 'n plek waar God iets anders wil doen. In een oomblik het Daniel besef, ek is op 'n plek waar God iets anders wil doen. Ek wil jou vanmôre vra, kan jy vanmôre deur die gees van die Here hoor? Jy leef op die oomblik, in die oomblik van genade waar God iets anders wil doen. Jy moet wil deel word van dit wat God mee besig is. Jy moet wil deel wees van dit wat God in jou lewe wil doen. En Israel het nie hulle issues gehanteer nie. Israel het glad nie hulle issues gehanteer nie. God het hulle weens hulle ongehoorsaamheid, weens hulle mentaliteit vir 70 jaar in ballingskap gesit. En Daniel het gesê, "Wel, as daar dan verandering moet plaasvind, moet dit by my plaasvind." En hy het sy skuld voor die Here bely. Wat wil ek vir jou sê vanmôre? Dit maak nie saak wat die status quo van almal om jou is nie. As jy jou knieë buig, gaan God jou gebruik om 'n ander atmosfeer te skep in die omgewing. Amen. Kan ek sommer iets platant sê? As jy dit nou verkeerd hoor en persoonlik vat, vergewe my en kom oor dit. Laat vaar jou issues in die naam van die Here. Mag God ons vrymaak van onsself. My eie ekkigheid en my issues. Ek en jy se tyd, in 'n tyd waar God gesê het, ek gaan my gees uitstort. Ek en jy is in 'n tyd waar hy sy mentaliteit, ons mentaliteit wil maak en hy dinge deur ons lewens wil verander. Ek en jy leef in die tyd van genade. Volheid van God in Christus Jesus is binne in ons. Maar jy moet aanhou bid en aanhou fight en aanhou in besit neem en aanhou soek en aanhou volhard en aanhou volg en val en opstaan en val en opstaan is fyn. Val vorentoe, dis wegspringplek vir jou volgende tree. But keep walking. Ek het 'n ding neergeskryf en ek het dit neergeskryf. Ek het dit in my hart ervaar. Die Here sal elke woord en elke belofte uitvoer wat hy in jou lewe geplaas het. Maar hy is nie verplig om jou potensiaal te vervul nie.
Hoor julle. Ek en jy moet opstaan en ons potensiaal in besit neem. Jy sit hier, jy het enorme potensiaal. Weet jy wat? Jy beroof dalk vanmôre die koninkryk van God van skills, van mens wees. Omdat jy in jou issues sit en nie by jou potensiaal uitkom nie. Want dis hoe jy stap wat saak maak, niks anders nie. Ek sluit af. Jeremia 29 sê, en ek haal hom vir jou in die message aan, hy sê, I know what I'm doing. I have it all planned out. Plans to take care of you, not to abandon you. Plans to give you the future and hope for you. Hy, God het dit uitgewerk. Hy het hierdie enorme potensiaal. Hier is die potensiaal. En hy sê, ek weet wat dit is. Hy sê, but when you call on me, when you come and pray to me, I will listen. So die tree wat ek en jy by hierdie potensiaal moet kom, is ek en jy moet bid. En God sê, ek sal hoor. And when you come looking for me, you will find me. Hier is die guarantee. Dis nie hierdie ding van, ek kies 'n paar en is vir 'n paar uitgesoek, dis nie. Hy sê, when you come looking for me, when you, beteken you. When you come to me, I will listen. En hier is die laaste vers. Hy sê, yes, when you get serious about finding me, and want it more than anything else, I'll make sure you won't be disappointed. And it's God's decree. When you get serious about finding me, ek wil jou vanmôre challenge, want as jy serious is about finding God, beteken dit my en jou goed begin een kant toe staan en God raak meer belangrik. Amen. Ek wil jou vra om saam met my te staan in geloof. Een van ons lidmate gaan deur geweldige trauma aan haar liggaam. Sy het verskeie operasies. Ek kan nie indink hoe jou liggaam dit kan hanteer nie. Ek dink sy sal hier by 15-20 operasies. En gister moes hulle 'n noodoperasie weer op haar doen want haar ingewande het ophou werk. Hulle moes dinge doen. Ek wil hê jy moet saam met ons intree vir Marinda. Ons roep haar by die naam vandag. Marinda kry swaar, Skalk kry swaar. So as jy hierdie week bid, Marinda en Skalk. Ons beleef regtig 'n aanslag van die vyand. Ek weet, die Gracia is op pad heen, en dan is die vyand ons nou kwaad, en dan klim hy oralster in verhoudings en in goeders in. So nommer 2 bid ons vir ons verhoudings. En dan bid ek. En dis waarmee ek wil afsluit. Ek wil jou seën vanmôre met 'n bewustheid van limitless. Elke mag van die vyand wat vir jou sê jy kan nie en jy's beperk, wil ek vanmôre afbreek in die naam van Jesus. En dat jy met elke tree verseker sal weet God is by jou. In jou gees, in jou siel en in jou liggaam. In Jesus naam. Amen.